Goeiedag, ek is Neil van der Merwe van Agricol. Vandaag staan ons hier in die Swartland, in die Piketberg omgeving. Weer eens in een van Agricol se vlaggenskap kultivar in die conventionele groep, in die kanola conventionele groep, genaamd Diamond. Die stabiele opbrengskwaliteit wat Diamond vir ons kan bied is net uiters goed. Hier jaar lyk het al weer eens of het weer die geval gaan wees. Die siekteweerstand wat Diamond vir ons bied, en die aanpasbaarheid wat hy reg oor die Weskaap het, van die Swartland al die pad tot in die Suidkaap, was dit uiters goed gewees. Het een baie moeilike, uitdagende jaar, as het kom by die klimaat en die weer en die reen, en vir jaar het ons gesien dat Diamond nog steeds sterk voorin toe kom, as gevolg van sy goeie weerstand wat hy het, sy hoë opbrengskwaliteit. Diamond het weer eens vir ons gewys in hierdie jaar, dat het een topkwaliteit kultivar is, wat wydelik aanpasbaar is, om in enige area geplant te word, en een verskillende grondtype is. As jy reg en lekker wil boer, kan jy nie vir Diamond vergeet in jou kanola pakket nie. Goeiedag, ek is Jan Botus van Agricol Swellendam. Ons staan hier vandag in 'n pragtige land, AG Bravo TT, in die Tilbag omgewing. AG Bravo TT is 'n nuwe toevoeging tot die Agricol triazien tolerante reeks. AG Bravo TT is 'n medium groeiseisoen kultivar en dis ook 'n kultivar van plant tot blom 85 tot 90 dae. AG Bravo TT is die afgelope paar seisoene al reeds beproef. Kanola produsente in die Swartland kan baat vind om AG Bravo TT in hulle kanola pakket by te voeg vir 2023. Hallo, ek is Christoph Muller van Agricol Brackenfell. Ons staan vanoggend hier so by die Paardeberg area by kanola land by naam van Quartz. Die Quartz kanola is 'n medium groeiende kultivar. Hy is 'n konvensionele baster. Die ander groot voordeel van hom is goed in die gebied by Swartland gebied by die opbrengsproewe het hy tweede gekom in die nasionale proewe en by Reens area het hy eerste gekom met die hoogste opbrengs. Hierdie besondere kamp waar ons vandag by staan is 22 hektar groot. Hy is geplant in 3 kg per hektar en hy lyk baie mooi en hy vertoon baie mooi. Vandag staan ons hier in 'n baie mooi aanplanting Alpha TT in die Riviersonde End omgewing. Alpha TT is Agricol se vlaggenskap triazien tolerante kultivar. Alpha TT het 'n medium groeiseisoen. Die langtermyn data van die nasionale kultivar proewe dui duidelik daarop dat Alpha TT die nommer 1 kultivar is wat gebruik kan word in die Swartland as ook in die Reinsgebiede.